Fazila sê lekker juffie. Ek het gister, eergister, het ek 'n video gemaak op TikTok, 'n video gemaak dat ons op pad is na die Klein Kaap Nasionale Kunstefees toe, julle. Dit was die 30ste, dit is die 30ste bestaanjaar van die KKNK. En gisteraand was die mees wonderlikste experience ooit gewees. My dogter se skoolkoor het gesing by die opening saam met Coenie de Villiers. Coenie de Villiers op die stage. Julle, ek was nog nooit by 'n live vertoning gewees nie. En dit was net 'n ander ondervinding. Dit was die mooiste ding ooit en om ons Afrikaanse kultuur te vier. En ek het na 'n program geluister, nie, wat op RSG, hoe ons Afrikaans kan laat voortleef, en kunstefeeste soos die KKNK help om Afrikaans nie te laat uitsterf nie. Afrikaans sal nooit uitsterf nie as ons sulke feeste hou wat Afrikaans wat dit die voortbestaan kan laat voortleef. En ek het vir Sandra Prinsloo ook gesien. Julle, het was amazing geweest. Ons is daar nog veilig terug by die huis. En ons is poot uit. Maar dit is hoekom ek vir my aanlyn besigheid begin het, sodat ek by al my kind se aktiwiteite by die skool kan betrokke wees en daar kan wees as daar buitemuurse aktiwiteite is, sodat ons die geld kan hê om tot daar te gaan, want ons bly omtrent so 2 ure weg van Oudtshoorn af en sy gaan skool in Oudtshoorn en ons het betaal vir slaapplek, petrolgeld, so dit is 'n groot uitgawe. En dit is hoekom ek vir my 'n aanlyn besigheid begin het, want om 'n tweede inkomste te bou, en die Legacy Builders program is amazing, julle. Wanneer jy leer hoe om 100% wins te maak, geen middleman nie, wanneer jy 'n sale maak nie, dan gaan dit direk in jou bankrekening in. Jy deel jou profijt saam met niemand nie en dit is net amazing. Jy werk van jou foon af, van enige plek af. Ek was die naweek in Oudtshoorn, maar ek het van my foon af gewerk en as jy 'n onderwyser is, nie, en jy het kinders op skool en hulle is deel van buitemuurse aktiwiteite, sang of sport of wat ook al, en jy het nie ekstra geld vir al daardie uitgawes hier, die onkostes nie, begin jou aanlyn besigheid vandag. Vra vir my hoe. Hier is my nommer langs my naam en dan kan ons gesels oor 'n inkomstestroom wat jou sak sal pas, sodat jy ook 'n passive daily income kan maak van jou foon af en jy werk net 2 ure 'n dag rondom jou werk as onderwyser, rondom jou familie. Dit is die maklikste ding ooit. Jy create net content online. Kontak my vandag en dan gesels ons lekker.